En augustus 2016. Ons het 'n baie goeie besigheidsverhouding met CNC Kleerkar, so vir ons was al geen twyfel om aan te sluit. Volgens ons kalkulasies so ongeveer R32,000 en ons het ook 'n gratis touch gekry van CNC masjien. Ek sal dit hoogs aanbeveel vir die afslag en asook vir al die voordele wat daar is.